Ja. Hammy, Hoe gaan met jou, Rikus? Goed, hoe was jou week? Just flippin lekker, hoor. Rarig. So ek het toe, ek weet ek sê nou elke keer ek het gedrink die week en ek het genuine ophou drink. Ja. Rarig, hoeveel dae? So dis nou van vanoggend af. So dis Rarig. nou amper 'n dag. Ja, shit, ek is Hoorie. nogal trots op myself. En hoe voel jy? Nee, nie goed nie. So ek vermoed dit gaan my so 'n dag hou, dan gaan ek maar weer begin bietjie vat. Rarig. Ja, stront dit. Hierdie moet ophou drink. Ja, jy sê mos, wat het jy laasweek gesê? Ek het so gelag. Maar jy drink nie meer brandewyn nie, want, of nee? Ja, jy drink nie meer brandewyn nie, want as jy brandewyn drink, slaan jy jou vrou mis. Ja. So jy gaan nou, wat gaan jy nou drink? Nee, so ek is nou op gin. Hulle sê gin laat jou weer korrel. Hoor hier, Rikus, Ja? Vinnige vraagie aan jou. Wat is die seerste wat jy al ooit gekry het? Ek, Ja. die seerste, ag, start 8 toe my meisie my gelos het. Ja, shit. Toe het ek my hart verloor. Dis die seerste. Toe moes ek 'n nuwe hart kry. Ons het hom gesoek, ons kry nie my hart nie. Regtig, Ja. het hy so gebreek dat hy Ja, hy het gebreek. My hart was gebreek. En jy, wat is die seerste wat jy al gekry het? So ek het, dis actually 'n sportbesering. Ek het geskateboard, glo dit of nie. Back in the day. En ek het 'n daar aan die strand, almal skateboard aan die strand. Dan toe het ek so 'n railing, jy noem dit 'n grind, 50-50 grind, en toe ek afkom, toe land daai skateboard so en ek land so op die skateboard. En toe? Laat ek uitpaas. Regtig. Ek het nog nie weer, ek kan glad nie eers na 'n skateboard kyk nie, dan soos 'n zonk. Hy het my basies gezonk. Laat ek uitpaas. So die program dedicate ons aan seer kry en daar's niemand anders. Ek meen, hy het dan nou geen bekendstelling nodig as hy praat. Want dis die ou wat die seerste gekry het wat ek nog gesien het. Dames en here. Ag, Elrigh Louw. Kyk hierdie Wat ou. 'n voorreg. My ou vriend. Ja, dankie. Welkom. Dankie vir die introduction. Ek dink dit was top. Nee. Ja. Is dit nog seer, daai been? Hoe gaan dit met jou besering? Nee, jy's baie goed, hoor. Is dit? Ja, hy is nie meer seer nie. Okay. Maar ons gaan maar aan. Is dit? Jy's in 'n goeie mind space. Baie goeie mind space. Soos ek nou ook gesê het, ek dink nie, ek dink nou om rugby te speel nie. Dis nog 'n rukkie voor ek op die veld kom. Ja. So ek geniet bietjie my afnaweke. Mens kan actually 'n troue vooruit RSVP sonder om te worry of haar game is. So nee, dis lekker. Nee, is lekker. In die aspek van Ja, as jy dit nou so sien, ek dink mentally moet 'n ou jouself voorberei vir so iets. Meen, oh, wel, jy kan jou nooit voorberei vir 'n besering, maar nou is jy daar en jy het jouself gesê, "Right." Maar jy rehab en jy's aan die gang en jy Ja, nee, ons maak klein vorderingkies elke week. Mens vat hom maar dag vir dag. Ja, my ou vriend, nee, maar Voel jy al daai voet nou? Ek meen, kan jy al jou tone beweeg? Los my tone Wat gaan uit. daar Danny. aan? Ek kan dit, want ek sien jy kan glad nie obviously by daai naels uitkom nie, van daai toenails is lekker lank. Nee, ek sê vir jou. Maar hulle is naby aan 'n knip. Hulle is. Hulle moet hulle daar geniet. Moet ons Hulle is dit nie- amper is getel. Moet Hammy dit nie vir jou knip op die program? Jy moet sê, Dit sal nice wees. Hoor hierso, julle viewership het nou net begin optel. Ons wil nie almal afskrik nie. Ek steek hom juis hier weg onder die tafel. Dis nie baie mooi nie, maar wat kan 'n mens nou doen? Jy kan nie jou toenails kies nie. Ja. Henry, kan jy my koffie vir my aan? Ja, jy weet jy staan Hoor daar en niks doen. Kom ons wys ook vir die mense gou hoe lyk Henry. In elk geval, kom hier so. So dis mos daai dik ou waaroor ons gepraat het. Kyk hier so. Kyk hier. Jy moet nou in die kamera kyk. O, wag. Ek hom so vat. Daar sy. Right. Dis Henry, het hy gewaai vir die mense. Wat is daai ding wat jy altyd van John Peer sê? As jy O, hom ou Henry, introduce? Henry is so maar as hy verby die dam loop en gooi die eende vir hom brood. Hoorie, hulle, maar jy moet seker in 'n mindset wees van, okay, ek is nou vir sê net maar 'n jaar. Jy het gesê tot die einde van die jaar dan moet jy weer begin oefen want jy begin weer Februarie volgende jaar jol. Jy moet seker maar in 'n mindset kom van, okay, ek is beseer. Ek gaan nie nou aan 'n rugbybal vat nie. Ek gaan nie rondhardloop op 'n veld nie, want dit sal jou seker mal maak, want jy speel al jou hele lewe lank rugby en nou, ek meen, dit is die grootste besering wat jy nog gehad het. Ja, nee, by verre. Nee, soos ek gesê het, ek dink dis vir my amper half makliker omdat ek weet dit is 'n. Ek's 'n jaar uit. Ek gaan nie weer hierdie jaar ruck speel nie. So ek's maar rustig. As dit 'n 6 weke besering is, dan try jy jouself altyd te druk en jy wil terugkom voor die tyd, want jy is eintlik nog in die hele ding in. Ja, ja, ja. Jy is saam die span, jy gaan saam meetings toe. Waar ek heeltemal, ek's nou amper glad nie saam die span nie. Ek gaan in, ek doen my rehab, ek gaan huis toe. So dis bietjie makliker vir my om heeltemal af te switch van rugby af. Ek hoor jou, So- maar sê gou vir my, so in die tyd, ek het altyd gewonder, so hou jy nou nogal kontak, kom ons sê, met Jake en met Rassie? Hou hulle jou rehab nou maar dop in 'n sens of kyk, hoe werk dit? Obviously Jake is elke dag by die Jy stadion. sien hom of so. Ja. Maar die Bokke check elke week in. Jy moet vir hulle rapport stuur. Ek dink ons dokters en fisios hou ook maar kontak met hulle. So nee, almal weet wat aangaan, almal weet hoe ek vorder. Hoorie Ella, ag, ek weet nie of ek al ooit vir die mense gesê het, jy weet, ek was in Perth saam met die Bokke en Driekus. Ja, dit is weird. Ek het dit nie eers geweet nie. Jy het dit Nee, nog nee. nooit vir iemand daar Dis die heel buite eerste gesê. keer wat Laat jy dit ooit gesê gesing het word. vir Siya Kolisi en vir Driekus Ja, en vir Elrigh en die manne. Dis Hoorie weird. man, nee, ek wil jou nou vra. Dit was almal, daai was nou 'n trip. Yes, nee, daai was ongelooflik. Hæ? Kyk, Mens kon dit nie beter skryf nie. Ja, julle was nou in working mode die hele week basies. Ek het jou net so vinnig by die hotel gesien om vir jou pakkie af te Ja, lewer. my sweeties. Jou sweeties? Ja, wat se sweeties? Is hierdie Jy kan dit net by Pep stores koop in Suid-Afrika. Dit is So dis goedkoop sweeties. is goedkoop sweeties. Maar spesifiek vir rugby spelers of wat, waarvan Nee, dit praat ons nou? Vir enige persoon bo 18 mag dit koop. Ek sê nie wie dit mag gebruik nie. Okay. Maar Is dit koop. kondome? Nee. Dit is nie dit nie. Mens eet dit. Sit dit in jou Hey, mond. kry strawberry flavour kondome. Nee, maar het jy al 'n kondoom geëet? Dis nie lekker nie, hoor. Nee, toe gee ek sy sweeties vir hom en toe het ek jou so vinnig gesien en toe sit nou working mode, maar toe julle klaar is daai Saterdag aand, toe maak ons gou die honde los bietjie. En ek sal nooit vergeet nie, met Driekus se fight sit ons nou en ons het nou lekker seats gehad. Ek, Gert, Joe Black en Grime. Grime. Grime, ja. En dan as jy so oor die octagon waar hulle nou fight kyk, die hele blok was uitgeboek vir die Bokke. What? Sit hulle so bo. Waar ons so vir mekaar. Ja, Maar dit hoe was was crazy. daai? Was seker unbelievable. Yes, nee, dit was hè? crazy. Maar ek meen, dit het eintlik vroeg begin. Die eerste fights was soos 9:00 die oggend. O, oggendfight. So jy's nie eintlik al van 'n kuier mode nie. Jy's eintlik maar al van jou Ja, ons kan stry daaroor. So weet jy hoe werk UFC? Ek hoef jou nie te vertel nie, ek meen jy's 'n Ek's 'n fighter, ja. Jy's Ek is 'n fighter. sportaanbieder, maar jy moet Vegas tye fight. So maak nie saak waar in die wêreld jy is nie. Dit moet altyd, kom ons sê, 8:00 die aand in Vegas wees. So as jy nou in Australië, ek dink Driekus het daai oggend, het hy vir my gesê, moes hy, ek dink, 4:00 al opstaan of 4:30 om te begin. En ek dink hy 10, hy het 'n, ons is 6:00 is ons almal al in die oggend. Dit was swaar, hoor. Ons het nog die vorige aand O, okay. die Bokke So is hy geselebrate. so half 'n klamlap as hy ou daarin Toe staan. gaan ons 6:00 in en toe sit die prelims en ek dink hy het 10 uur gefight. Maar kyk, glo, oggend. Ja, dis weird. Weet jy hoe lank was daai Sondag na die fight? Nee, oh goodness. Maar self daai dag was Wat ek jou eintlik wil vra, sou dit lekker gewees het as Hammy daar was? Wel, dan laat ek jou so sê, dan was ons nog steeds daar. Ja, dis die ding. Mens wil daarom terugkom huis toe. Hoorie, maar kom jy nie in 'n mode as jy nou daar sit en jy kyk nou hoe mense mekaar donder, laat jy so half ook in 'n fight mode, daar's amper half adrenalien, laat ek meen, want jy is 'n Vaal Driehoek kerel en ek meen daar dit is maar vir selfverdediging daar, die ouens slap mos maar bietjie. Kyk, die testosteron, jy kon dit voel in die lug. Jy voel hom Jy kon hom proe amper. Ja, kyk, want daai Australianers is nou, hulle is nou opgesuik, hulle skree vir Adesanya. En almal boe vir Driekus en Heavy, hoor. ons raak bietjie half ontsteld met dit. Nee, dit was Weet jy wie was die ontsteldste? Bongie. Onthou jy vir Bongie? Hy kon nie cope met dit nie. Nee. Nee, hy het sommer hierso hier en daar dan. En sy fuse is nie baie Maar langer daai lont is kort. as 'n matchie nie. So. Ja. So, en hy het nou obviously 'n babbelas ook So terwyl die hy matchie daar is nou sit klaar halfpad afgebrand. afgebrand. Nee, yes, maar dit was lekker, hoor. Dit was een van die beste aande van my lewe of dae. Ja, dit was lekker. En dit was obviously nog na julle oorwinning. Het jy nie gestaar daai vorige dag Ja. ook nie? Jy het, Hy nee. het, ja. Ek het gestaan So hy in hy het binne Australië. senter gespeel. Ja. My mag. Toe skuif ek fullback toe. Skuif jy fullback toe. Tweede helft. Het so daai die wenskop was hy ook. En dis waar jy jou besering, want dis die eerste keer waar jy geskop het wat jy moes vasgetrap het. Ja, hy het met die verkeerde been geskop links, ja. Hoorie Ja, dit was Ella, mooi. maar op 'n ander noot nou, jou beste vriend was nou ook al op ons program. Ja. En hy het, kom ek sê jou, hy het nie, hy het op tye baie mooi gepraat van jou, maar ook op tye, ek weet nie of jy sy show gekyk Ja, het ek het dit gekyk. nie. Hy het jou 'n bietjie Weet jy wat noem ek dit? Nee, Dis 'n disrespect. Ja, Dit is ja. 'n mooi, Nee, dit baie mooi, ja. Partykeer wonder mense hoe voel hierdie ou regtig oor my? Dis presies. Is hy regtig jou beste vriend? Wat sê hy vir sy vrou as die deure toe is? Verstaan jy? Maar kan ek jou sê wanneer het dit begin? Toe jy besering kry. Want nou weet jy jy kan hom nie Jy kan hom nie Ek kan hom bliksem. nie Jy kan jaag niks nie. aan hom doen Ek kan nie. niks aan hom doen nie, ja. Jy check. Ek moet sê dinge het bietjie verander, hoor. Is dit? Hy dink nou hy Hy sal dink my nou oral hy dink hy's Elrigh Louw. Dis presies. Weet jy wat is die eerste ding wat hy vir ons gesê het toe op die program was? Die eerste keer toe hy jou ontmoet het, was toe hy net daar by die bulle kom, of was dit, ja, by die bulle. Toe kom hy en hy skud en hy sê jy het so 'n bietjie van 'n arrogansie aan jou gehad. Jy weet hierdie jong upcoming star nou, jy weet jy jol nou hierso saam met Dwayne en jy so half en ek en Rikus het dadelik met hom verskil. Laat ons dit net daar by sit. Toe sê ek, "Jy wat Goose, jy praat nie so van Elrigh." Ek het hom so voor die bors gegryp. Ek het dit gesien. Jy. Ek het onthou dit dit. gesien. Ek het hom so gedraai. Jy draai hom ons. Ja, voor Elrigh jou bliksem, gaan ons jou bliksem. Julle het die hele ding gekat, maar ek het die behind the scenes, toe gryp hulle hom. Toe gryp ons hom. Toe sê hulle vir hom, ons gaan hierdie deel nou uitsny, maar julle praat nie Toe sê ek so het vir my mattie. Jy praat nie so nie. Is dit hoe jy hom ondervind het as 'n moerse vriendelike ou? Want ek meen hy het ook maar 'n Kan ek vir julle 'n bietjie arrogantie. konteks gee? Asseblief. Asseblief. Okay, so ek dink ek het my syndesmoses geskeur. En ek's in rehab, ek's al bo. Sorry, wat is 'n syndesmose? Is dit in jou neus? Syndesmose. Ja. Dis 'n groot besering in jou neus. So ek skeer toe my syndesmose en ek's al bo besig met rehab en hier kom Goose aangestap. Hy's ook beseer, kan nie sy, julle weet mos hoe loop hy, kan nie sy bene reguit maak nie. Ek sien toe hy Ja, hy loop ons soos 'n volstruis. Hy en Kommies loop daar, Roan Kombrink. Hulle kom aan en Roan Kombrink groet my heel vriendelik. Ek is toe vriendelik met hom. En hier kom hierdie ou, maar die ergste van alles, sy hare was geperoxide. Wit, Goose hare! wit Pragtig. geperoxide. Nou kyk ek, ek sê, maar mens kan nie so hier by die bulle aankom. Nee. Nie met sulke wit. Maar dan basiese respek hè. Ja, en hy groet my so, hy sê amper nie, hy stel homself amper nie voor Hy so, nie. yes. Ja, net hallo. Toe dog ek, ah, okay. Right. Okay. Is dit reg? Die Sien hoe lekker, sien hoe lekker die is dit? gala is aan. Weet wat's nou lekker om die ander kant, die ander ou. Daar's altyd twee Daar's kante. twee kante aan 'n storie Ek altyd. sê altyd daai ding. Jy moet beide kante hoor en ek moet sê ek vat nou sy kant. Ja. En toe is ons bietjie, toe kyk ons mekaar bietjie uit en toe weet ek nie wat het gebeur nie en toe is ons net ewe skielik chomme. En nou is julle best, want hy het vir my 'n boodskap gestuur toe sê ek moet vir jou vra, is hy regtig jou heel beste Okay, so vriend? ja, hy het 'n paar vrae vir jou gevra. Hy gaan nou deur dit gaan met jou. Ek moet sê Goosie is definitief my beste pel. Hy is 'n ek weet nie hoe nie, want ons is, ek dink hy is amper 10 jaar ouer as ek. Okay. Maar jessie nee, ons is goeie, ons is So hy's meer 'n pa figuur En ons, julle glo dit of nie, maar as ons alleen saam met mekaar is, praat ons omtrent nie 'n woord met mekaar nie. Regtig? Ons sal van hier af tot op sy plaas 800 km ry sonder om 'n woord met mekaar. Maar kan ek jou sê, maar dis daai vriendskappe wat eintlik special, jy hoef nie te praat nie. En jy hoef ook nie te voel jy moet Ons met moet mekaar nou praat mekaar nie. is- Julle geniet net chat mekaar se teenwoordigheid eintlik wat mens geniet. Want ek het lank terug pelle gesien wat, want as ons ergens gaan en Goose is daar, dan weet ons Elrigh is daar. As ons ergens gaan en Elrigh is daar, dan weet ons Goose is daar en julle is Jenny en Boude. Dis nie altyd 'n goeie ding nie, maar Hoewel wat daarvan kan ek 'n Hammy getuig. Ek meen ons was nou al een of twee keer saam met julle, maar hy's 'n goose, nee, ons spot nou, maar hier dit is nou maar daai is 'n goeie mens. Hè. Ja, nee, hy is 'n top. Hy sal enigiets vir jou doen ook. En is 'n great ou. Wat het Goose nog vir jou gesê byvoorbeeld? Ja, so hy het vir my gesê jy is 'n boer in hart, Maar hy sê hy weet nie of jy eendag 'n boer gaan kan wees nie. Maar dis hoekom ek mos sy chommie is. Dis die ding. Hy sê jy het nou al die bakkie en jy het die klere en Kyk, al die dinge. ek lyk soos 'n boer, hè. Ja. Maar Daai ticket van boer klaar. weet ek nie veel nie. Ja, maar Ja. Maar ek geniet dit. Dis vir my lekker. Ek love die lekker. plaas. Is dit ietsie wat jy miskien sal Yes, pursue as jy baie klaar graag, as jy baie klaar graag. gespeel het? Baie graag. Nee, ek sal baie graag. Ja. Ek weet nie hoe moeilik dit is nie. Dis maar moeilik om as jy nie 'n plaas erf om 'n plaas te koop en hom af te betaal nie. Ja. Maar ek meen Goose is 'n voorbeeld. Hy het sy plaas op skuld gekoop en hy doen die ding so. Maar ek het so Hy moet idee- dalk my voorman wees. Watse area sal jy inbeweeg nou as jy moet kies? Yes, dis vir my moeilik. Hou jy Want meer, hou jy van vlakte jag meer of bosveld, as ek so kan sê? Albei is lekker. Albei Ek is geniet. lekker, ja. Ek geniet albei, maar ek hou van die bos. Ja. Ja. Maar soos jy sê, albei is lekker. Weet jy, ou bietjie Karoo of Kalahari toe gaan Ek en weet goed, is net ook nie hoe lekker, ja. profitable is die bos plase nie. Ja, ek hoor jou. Ek dink as jy wil beesboer en geld maak, sal jy bietjie meer gras kort. Ja, dis ook waar. Ja. 'n Ander ding wat hy vir ons gesê het, so dis nou ek weet nie of die mense daar buite weet nie. So ons het dit al aangekondig. Ons is actually op 'n WhatsApp poepgroep. So ek en Weet jy Rikus van dit? Ek het al gehoor van. Het het gehoor van dit, ek en Riek. Nee, So geloof net om die mense in konteks te bring, so die groepie is gestig. Dit het eintlik begin, baie keer dan kry ek 'n voice note van Hammy af. Dan sien ek is so 10 sekonde lank en dan wil hy nou, dan luister ek, hy gaan ons nou vir my iets sê, want ons werk saam. En dan al wat daai 10 sekondes is, net 'n poep wat hy die foon hier gehou het en dan record hy sy poep. En toe begin ek nou dieselfde doen. Ongelukkig een aand by 'n show toe record ek, staan ek buite voor ek op stage gaan, toe wil ek nou vir my poep stuur en toe ek klaar is, toe ek omdraai, toe staan die kliënt reg agter my. Toe het sy dit gehoor. Maar toe stig ons nou die poepgroep, WhatsApp poepgroep, en daar's reëls, jy mag nie praat nie, jy mag nie vir mekaar Jy kan congratulate net en Ja, sê net jy's sê well, well done done. 10 uit 10 of nee, dis bietjie teleurstellend of jy het in jou broek geskuit. It was impressive. Jy weet, ja, die clutch het 'n bietjie gegly, is impressive. En al daai so daar, en ek moet sê, daar kom poepe deur. Liewe Vader, daar's twee ouens, twee Roa, ons mag eintlik nie name sê nie. Dis ook een van die reëls. Jy mag nooit Roans, sê né? Roans. Ja, dis 'n Roan Josh. Josh is die ronde tooi. Nee, ek joke. Ek joke, ek joke. Dis ander twee Roans. Dis ander twee Roans, is nie hulle nie. En daar kom party poepe deur wat hier by 30 sekondes, wat ons al oor die 30 sekondes. Ek meen, wie wat se beheer is dit? Nee, daai is ongelooflik. Elrigh, ek meen dit en is eintlik iets wat jy nie kan oefen nie. Dit is 'n talent. Jy word Dis so 'n gebore. Jy gawe. word so, dis 'n gawe. Ja. Maar Dit alright, is mooi gestel. Maar sê nou, hy het ook so gawe. Is dit wat jy vir hom So sê? dis waarby ek wil kom. Jy het blykbaar ook, want jy en Goose obviously deel baie keer 'n kamer So en hy dis sê hierdie is, hoor net hier, hierdie is hoor sê, hoor. Genade. Soos hulle in die hof sê, hoor sê. Hoor sê, ja, jy's reg. Is dit waar? Het jy nogal 'n redelike Kyk, goeie beheer en kan jy lank poepe? Ek was mos vir 'n rukkie na ons Pinnacle ekspedisie was ek mos geadd op die groep, maar jy O, moet ja. deelneem. Jy moet deelneem. En ek het hom heeltyd net gemis. Ek het net heeltyd vergeet om die rekord, want ek dink ek sou 'n paar rekords moontlik gas kon gee. Is jy nou van die groep af weer? Hy Ek is die groep is daar as jy nie Maar dis vir 3 ja, maande dit is poep nie. eksklusief en ek verstaan dit. Weet jy gaan afval? Ek weet nie. Ek was af voor ek kon sien wie my remove het. Ek dink dit was Goose wat jou afgehaal het. Goose was ook Maar op die toe groep. jy sien hy haal my af, toe sê hy nee. Toe sê ek nee, af met jou. Af met jou. En jy kan weer terugkom. Al jy kan terugkom is weer 'n audisie Jy poep moet die stuur. audisie poep stuur. Ja. Ek moet net onthou om die foon aan te Jy sit. kom in dit as jy hom die eerste keer Ja. het, want die genot wat jy put uit dit uit. Ek meen dit, ek weet dit is disgusting. Veral vir as die baie. mense vir jou Dit is sê, disgusting. well Hoorie, done. daar's vir Dit my niks meer rewarding. Ek kan net dink, dit as ek is 'n poep stuur ongelooflik. en drie ouens stuur en sê, "Wow. Hammy." Ek meen daai poepel Hulle verdien 'n stuur prys. sommer vir jou Weet? persoonlike boodskap en sê, hoor, ek wil net vir jou persoonlik sê. Well done. Ek het al 2 jaar in 'n ry goue hol gewen. So ek as hy die dag nie meer by ek wil sy hol raam. Soos sien jy hierdie toekennings vir Maar my goud. wat platinum Soos hierdie gegaan mic. het en goud. Dan wil ek sê daai boude het goud gegaan. Hy het platinum. En julle moet eintlik 'n CD dan uitbring. Met al 'n compilation. Van al die goue poepe. Hoorie, daai is nie 'n slegte idee nie, hoor. Ons kan miskien met ons album maar buite sit op Apple Music en op Spotify en al daai en op Ek dink YouTube dit sal Music. goed gaan. Ja, ek dink dit sal regtig baie goed doen. En jy kan al die note net gaan kry en jy maak 'n liedjie. Nee, ek kan magic maak. Ja, flip. Okay, Ja, maar Elric, ek dink dis 'n goeie op idee. 'n ernstige noot, jy sal sien ek meen dis hoekom 'n twak praat is. Jy's natuurlik 'n Transvalia kerel. Is jy die eerste Springbok wat van daai skool afkom? Kyk Of hulle was Naas ook daar? Nee, Naas was nie daar nie. Maar hulle claim vir. Yes, ek kan nou nie eers hulle sê daar was nog 'n Springbok. O, okay. Was dit nie Errol Dubai is? Sorry, net Skiet nou Ek uit die is nie, heup ja, uit. ek is nie 100% seker. Ek wil net seker maak waar is dit? Transvaal, waar is dit? Vanderbijlpark. Vanderbijl. Ja, dis hier nie Transvaal. Dis Transvaal. Waar was Bakkies? Nee, Bakkies was in vereniging O, okay. ATS vereniging as O, ek hy dit was reg daar, was. ja. Ja, dis op 'n tyd Middelburg en Ja, ek sit nou en wonder wie's dit. Wie sal nou die ander een wees? Ja, maar ek sal net 'n bietjie gaan Google. Maar kan ek jou gou sê en ek het nie vir Elrigh ontmoet nou vandat hy by die Blou Bulle is. Ons het mekaar al ontmoet toe hy nog op skool was. Rikus, glo dit of nie? Ja. En Elrigh sal jou actually vertel daarvan as jy nog kan onthou. Ja. Elrigh. Ek dink dit was die versekerbeker, né? 100%. Ja, toe speel ons help mekaar by help mekaar. Ja. What? En toe is ek die kaptein vir Transvalia en toe na die tyd het ek 'n interview saam met Emmy gedoen. Iewers is daar nog 'n foto, ek moet hom net opspoor. Ek dink my ma sal hom nog Yes, hê. like. As jy stuur hom asseblief vir ons aan, hoor by jou ma of sy hom het. Dan Henry, laat jy hom net vir ons oplaai, daai foto. O, ek wil net vir Henry ook iets vra. Laas week het ons, ek weet nie wie het Karlien se program gekyk. Die hele tyd dan sê ons sit die fotootjie op. Daar het nie een foto op die program gekom. Ja, so dit het iemand is nou nog nooit gefire op TV nie, maar jou tyd is naby, Henry. Baie naby. Hoor jy Hoor wat? het, wat gaan julle dan doen? Wat? Ja, sorry. Jy is mos nou af. Sal jy vir ons kan ek sal oorneem? Wat vra jy, Henry? Aan hier. Nee, hy's duur, hy's R40 000 'n episode. Onthou supply and Hoor jy, demand, Ella, ek vra twee keer meer. Ja. Ja. Wat sê gou vir my, is jy gebore daai kant? Ek is eintlik hier in die noorde van Pretoria gebore, Okay. maar al my lewe daar gebly. Laerskool. Laerskool was ek in College Park of Vanderbijlpark. Yes. Maar ek het eintlik meeste van my skoolloopbaan, kan mens dit so sê, in vereniging gebly en Vanderbijlpark toe gery. Yes, vir skool. Ja, dis so 10, 15 minute. Sorry man, ek is nou nie altyd up to date met die groot skole en goed nie, maar is Transvalia soos 'n groot skool rugby of nie eintlik nie? Dit is 'n Hulle is 'n sterk skool, ja, hulle sterk speel skool, ja. ja. Dit is 'n Ek dink nie groot dit is so skool. groot soos een van die ander groter skole wat jy nou Ek dink dit was toe ek op skool was 1000 kinders, maar seuns en dogters. Maar rugby gewys? Kyk, Hoe het hulle gevaar? Nee, heel goed. Is dit? Okay. Ja, ek dink wat ons bietjie teruggesit het is daar was nie 'n koshuis nie. So O, ek hoor ja. en die manne wat nou eintlik of dit het eintlik na my tyd eers gebeur het, almal begin Pretoria toe gaan. Het die skole die manne begin koop, maar hulle het nou 'n koshuis. O, So ek dink okay. dit gaan nou baie goed gaan. En hoe is jy toe nou raak gesien? Het jy Cravenweek gekry of hoe dit? Ja, ek het Cravenweek gespeel, maar daar was nie eintlik veel belangstelling nie. Toe het my pa eintlik gegaan en al die agentskappe op die internet se nommers gevat. O, regtig? En hy het begin bel en hy het vir hulle gesê, hoor, jy wil hulle nie net aan my seun kom kykie. Awesome. En toe What? daar een agentskap gesê, oké, okay, hulle hou van wat hulle hoor, hulle gaan kom kyk. Toe het ek geteken daai jaar by daai agentskap en hulle het my gekry 'n kontrak by die Cheetahs. En ek dink dit is moeiliker want Transvalia is nou, ek onthou daai tyd met Verseker Beker, die manne het baie goed gespeel en ek dink hoe later dit, maar dit is nou nie een van daai groter rugby skole nie en ek dink daar's nie altyd oë op van die kleiner skole. Ek dink hier's baie oë obviously hier in Pretoria of 'n Grey of 'n Paul Roos of 'n jy weet 'n Boys High of wat ook al. So dit is obviously moeiliker vir 'n ouetjie om regtig uit te staan daar, veral as jy sê net maar nie elke naweek wen nie. Want ek dink as jy elke naweek wen, dan perform jy obviously baie beter en die ouens kyk meer vir die wenspan want hulle is heeltyd op die voorvoet. So dit is obviously bietjie moeiliker vir 'n kleiner. Ek dink, kyk, ons het op 'n stadium bietjie willeklawer gespeel toe ek nou uit is. Ek dink so as jy sulke toernooie speel is dit bietjie makliker, maar verder jy moet baie goed speel op Kruinweek of SA skole kry vir die mense om jou raak te sien uit so klein skool uit. Ek hoor jou. Ek dink nie die scouts kom kyk 'n Transvalia teen Ja, dis hartseer. Maar dis Vereniging ek meen, hulle Gymnasium kan ook game. Hulle kan seker ook nou net by Ek hoor jou. by soveel games uitkom, maar dit is nogal hartseer. Het jy nooit daai tyd het jy nooit, want ek weet die skole koop nou maar en jy het redelik perform op skool. Jy het, ek meen, jy was kaptein gewees en het jy ooit 'n offer gekry of ooit gedink daaraan om na 'n ander skool toe te beweeg? Nee, kyk, ek het eintlik van ek was in so 'n klein plaaskool in Vereniging eers. Huh? Overval. Ja. En toe het ek van Overval af geskuif Transvaal. Transvaal toe. So hulle het my gewerf uit Overval uit. Okay. So toe het ek nie weer geskuif van daar af nie. Ja. Hoorie, maar so, toe was jy toe eers Cheetahs toe. Ja, eers Onder tyds toe. 19, onder 21 gejol daar, né? Ja, ek was onder 19 en onder 20 daarso. Ek het daai seisoen ook klaar gemaak en toe wou hulle my nie eintlik aanhou nie. Toe het Robbie Kempson van die Kings mos vir my gesê, "Okay, hy like it. Hy soek my." Toe het ek gesê, "Okay. Ek sal gaan senior rugby speel in P." Hoe oud is jy toe? Toe is jy Toe is ek 20 nog 19, ja. 19. Ja, onder 19 het ek gespeel. Onder 20. So toe is ek nog 19 en toe is ek Augustus van my onder 20 jaar PE toe. Ek onthou daai actually toe jy in PE was. Ja. En dan En van daar af toe Bulle toe. Toe is ek ook so jaar in PE en Dis waar jy jou streek gekry het toe. Eer, daai plek is lekker, hoor. Jo. Kyk, as daar 'n ordentlike unie daar was, sal hulle baie goed doen. Nee, Ek sê jou. Ek love Hè? Maar daar is actually nogal baie baie talent wat uit daai area uitkom. My vriend, Talent. as jy terugdink deur die jare, ek het nou in dit Dispatch gaan sing 2 weke terug. Net daai, kom ons sê nou maar daai om PE en omliggende area. Ek kan vir jou op, jy weet nie hoeveel Springbokke Ek meen, en Doring Daan is van daar af. Almal. Is Rassie nie ook van daai Ja, area hy is. nie? Coach Ross is uit Den Haag, ja. Daar's baie. Ja, en as baie jy vat uit die PE. Oos-Kaap, man, dit daar's groot talent wat daar uitgekom Kyk, het. Siya Kolisi. Hulle kom, jy weet, hulle almal kom uit die Oos-Kaap area. Ek meen, Siya Kolisi het 10 kilos van Rassie af eintlik gebly, maar Pimpie, ek meen, as jy daai manne vat almal Pieter de Villiers. Nee, hy's van Brits af. Ja, nee, ek het PE baie geniet, hoor. Ja. Ja. Sien, jy kan nou lekker jou loopbaan as jy nou klaar, ek weet jy's nou 25. Hoe oud is jy nou? 25, ja. Jy is nou 25. Sien, as jy nou lekker hier waar baie van die manne hier op 35 rond, as hulle nou oor see gaan, Frankryk, Japan gaan so, dan kan jy weer lekker Dan kan terugskiet ek PE toe. EP Kings toe. Nee, dan gaan jy Of EP Elephants, sorry. EP Kings, Elephants. Kings is van die verlede. Ja, die Kings EP is mos nou nie meer Elephants, iets nie. Maar hoorie, lekker by die ek kan nie wag dat jy ek kan regtig nie wag dat jy weer jol nie. Ek was so trots op jou. Ek meen, ons het Ja. nog Nee, dankie, my bos. Ek dink aanvanklik nou die dag, ek kan nie mooi onthou hoe was dit nie. Toe was jy nie in die bokgroepie. Dis nou, onthou jy, toe was jy en Goose daar by Gys se plaas en goed en ek kon nie hartseer sien en ek meen, dit was letterlik 'n week daarna toe is jy ingetrek en Nee, kyk, dis ons so bly. Dinge kan vinnig verander, hoor. Ja, sien nee, dit in die is so. negatiewe deel ook nou. Mens, dit kan Nou- jy speel Nee. en dan as jy ook knip, as jy uit. Ella, ander vraag, ekskuus, kan ek gou iets sê ook? Sorry, man. Nee, joke. Wat sou jy maak? Ek sit nou net en dink, as jy in die bed lê op 'n Sondag aand, kom ons sê hier 8 uur, jy is nou rustig. En die hek Dis en 'n die familieprogram, Rikus. Nee, maar hoor nou. En die sekuriteit hek bel jou, soos waar ek nou bly. En sê vir jou, Ja, dis 'n goeie hier's vraag. twee manne wat by die hek is en jy moet nou in jou nagklere opstaan vir hulle oopmaak. Want daar is toe nou nie 'n opsie nie. Hulle is klaar by jou huis. Wat sê jy maak? Ek gaan vir die hek wag sê, gee vir hulle die foon. Dan gaan ek vir hulle eers vra, waar beplan julle om te gaan lê vanaand? O, ek hoor jou. Verstaan? As hulle sê by hulle eie huis, dan gaan ek sê 100% kom gou in. Maar hy praat ook nou, want hy praat uit ondervinding. Want dit het met my gebeur, hè. Die hek het my gebel, klaar carte blanche gekyk. O, was carte TV blanche aan, klaar? Af. Dis daar twee manne, Elrie Gelou en Johan Goosen. Nou sê ek vir Lisa, "Oh my word, nou wat?" Nee, sy sê jy moet nou maar oopmaak. Maak ek oop. My maatie. Toe sit ons hier op my stoep en ons het lekker gekuier en toe dit huis toe gaan tyd is. Toe sê ek net maar, manne, Maar hoe nou? dis hulle nie, hulle slaap sommer hier. Ek sê is reg. Nou gaan wys ek vir elkeen hulle kamer. Sê Goose, jy kan hier slaap in Elrich. Nou sê hulle, waar slaap jy? Ek sê nee, bo daar by my vrou en my kinders. Want die kinders slaap ook by. Was daar drank? Sorry, was daar drank betrokke? Het die manne Nee. gekuier daar aangekom? Hulle Nee, het nie. man. Nee, glad nie. Ja. Dis maar net 'n lekker Ons is gesels. lief vir Rietjie. Ons wil net bietjie Julle jy wil tyd saam met hom spandeer. 100%. Toe gaan ek, nee, maar hulle wil sien waar slaap. Ek sê maar die kinders slaap en Lisa slaap. Nee, toe ek sien toe loop hulle op. Nou ek slaap bo, nou maak hulle my kamer op en hulle kyk so, hulle sê ons wil hier slaap. Ek sê maar ek meen dis klaar Lisa, ek en my twee kinders. Nee, hulle slaap by ons. Hulle het daai aand by ons in die kamer geslaap. Is jou bed groot genoeg vir almal? Nee, die kindertjies se bedjies is ook. Nee, ons het daar plek gemaak daai aand. Hoorie, maar hoe special is dit? Julle het 'n ander band eintlik, julle Ons twee, het. né? Nee, Van heeltemal. daar was ons so. Want hoeveel ouens sê kan sê hulle het hulle in dieselfde bed As geslaap? Rikus Nel. Hoorie wat As Rikus Nel en sy vrou en sy twee Hoorie, kinders. maar dis so snaaks, maar hulle is soos twee kinders eintlik, jy weet. Nou snork ek en nou stamp, dan dink Goose my laaitie dis hy wat snork, dan stamp hy. Hey. Hier deur die nag en sê ek Lisa vir hom, hey, sst. Dit is Rikus wat snork. Maar Lisa lê nou heel aan die ander kant. Ons is nou so op in 'n ry gepak al. Maar dit was baie snaaks. Dit is weird Nee, dat jy dit sê snork. Jy snork nogal nie, Rikus. Nee. Ja, jy's nogal nie snork. Jy snork in en uit. Daar's my klink so generator. Ja, maar dit is ook 'n gawe, hoor. Dit is nee, daai is 'n gawe op Dit is sy 'n eie. gawe. Dis soos poep. Ek meen vir 'n ou om te, nee, los my foon uit, Rikus. My foon vas baie private goed. Wie's my engel? Jo, sorry, dis Lisa. Sorry, maar dis jou Sy het jou vrou wat my nou so. Hoorie Ella, maar saam met as jy by die Bokke is, obviously weet ons met die bulle en goed. Julle room ons altyd. Saam wie room jy by die Bokke? Ek room saam Sous. O, Hey, Jessie. Dis 'n goeie kombinasie. Ja, ons het mekaar ook, ek dink 2022 toe ek my daai debuutjaar van my, toe het ons net een of ander manier besluit ons gaan nou saam room. En van daar af, Ag, jee, elke maar. toer wat ek saam met die Bokke is, bly ek saam Sous as hy daar is. Hy self stout ou Sous. Hy is ook lief vir 'n goeie tyd. Ja, hy geniet 'n goeie Hy tyd, geniet 'n maar hy goeie is tyd. ook 'n goeie ou, hoor. Nee. Hy's 'n flipping goeie. Maar ten minste is jou musiek uitgesort as jy, want hy is mos die ou wat hy die is musiek het jol. Hoe hy ran die boombox. Ja. Ja, nee, Hoorie, hy is die Ella, en baas dan van die JBL. Op 'n ander noot, ekskuus, ek probeer nou vra voor die programklas. Liefdeslewe is nog lekker, Ja, nee, alles aan die gang. lekker. Nee, het Is gaan jy baie goed. is jy getroud? Jy's nog nie Ek getroud is nog nie nie, hè? getroud nie, nee. Verloof al? Nog nie. Maar kan ek jou Maar sê, jy die oulikste mag ek sê sy's mooi? Ja. Ja, sy's vir my mooi en Mooi was oulik. nog nooit lelik. Maar sy hoorie, sy het so 'n mooi hart. Mag ons 'n Ja, foto, nee. mag ons 'n foto Ja, wys vir julle julle? kan, julle kan. Henry, gaan jy 'n foto wys? Okay. Baie dankie. Nee, ek moet sê ja, ek Is het Marintia. Nou, Marintia. Ja. Marintia, ja. Nee, ek het nou 'n bietjie ander respek vir haar gekry met die besering. Ek Ja, meen ek kan sy dink. het, sy moes alles vir my doen. Ag, Hoorie maar, nee, julle my twee vriend. spandeer seker nou kwaliteit tyd saam, né? Ja, ons doen. Sy is seker geïrriteerd met jou, seker wil kan sy nie wag dat jy weer moet terug op die veld Nee, gaan. as jy haar, maar jy het hom mos leer ken. Sy is so sag, Nee, jy weet, dis 'n sy gee net om vir ander sy gee mense. net om. Ja. Hoorie, hulle so een ding wat Goose hierso gesê het, ons het so 'n bietjie gepraat oor sy golfvermoë en ons vra toe hoe gaan dit met jou? Toe sê hy jy kan glad nie golf speel nie. Hy sê jy probeer golf speel. Nou, Ja, So nou ja. nou kan ek glad nie golf speel nie, hoor. Hoorie maar ander hobbietjies, ek meen afgesien van golf, jy's lief vir 'n jaggie ook? Ek is lief vir jag, Jy, ja. julle is gereeld as ek hoor as julle manne 'n dag of twee af het, dan skiet julle gou sommer hier deur na 'n plaas toe. Ja, en gaan klap Nee, ek ietsie. geniet jag, hoor. Ja. Is maar lekker om uit te kom. Wat jou as ek mag vra, jou gunsteling kaliber of het jy nie regtig een nie? Kyk, Wat like jy? ek het 'n 308, 308, okay. maar as ek my dinge kon oordoen, sou ek miskien van 'n 300 gekoop het. O, ek hoor jou, ja. Ja, hulle is nou nogal lekker in, hè. Ja, of 'n yes, ek Goosey het so 'n 2250. O, Ek is baie lief vir daai geweer. ja. Jessie, ja, ou, maar ek moet nogal sê met 'n 308 is 'n ou nogal gesond, hoor. Ja. Ek moet sê dis 'n versatile, Ons dis het 'n eintlik lekker geweer. eintlik die naweek gegaan om hom in te skiet, maar ons het toe nie albei uitgekom nie. Maar jy moet my sê, want ek het nou Ek het 'n 6.5 Creedmoor nou. Ek wil hom ook gaan inskiet, dan dan gaan ek sommer saam met julle. Ek het 'n Daisy nou gekry Yes, wat ek graag ons kan wil net hom laat inskiet. Ja, daai ding skiet so uit. Ek het vir hom 'n red dot. Ons sit vir Het jy vir hom, sit vir my red dot op? Ja. Ja, so R200 se wat se naam se Daisy en dan 'n R14 000 se red dot. Dis die waarde. Dis die waarde wat aan hom heg. Maar die bullemanne is nogal, ek weet julle kap nogal gereeld. Julle is so half 'n groepie. As julle manne af het, dan kap julle bietjie. Ou Akkies is ook groot met die jagding. Ek weet julle het al En grobbies? Grobbies, ja, nee, daar's 'n hele groep, maar ek kan eintlik nie, as hulle praat, praat hulle oor jag en gewere. Ek is nie so clued up met die hele Ek hoor jou, ja. So ek kan nie met hulle gesels nie, want dis net gewere en jag en nee, daai manne is Jy ken Hulle is nie, gereek. Hulle is gereek. Jy ken nie nodige. Ek is ook nie so, om eerlik te wees. Baie mense dink nou ek is ook nie so into gewere en spoed. Ek ken dit, ek verstaan dit, maar daar's ouens wat mos so heavy Ja, in nee, hulle detail is tegnies. gaan. Tegnies raak. Ek soek Ja, 'n ek is nou nie so nie, ja. Instel op 100 meter. Klaar. That's it. Ek ook. Verder as 100 gaan ek net 'n bietjie hoor. Dan skuif jy net 'n bietjie nader. Ek en jy is presies, dan ons is dieselfde. As jy meer as 100 meter weg is, is jy lui. Nee, dan is jy lui. Dan is jy te ver, dan skuif jy net, sê vir die ou van die bakkie ry, kom. Ry net so 20 meter nader. Ek's op 120 nou. Ja, nee. Dis mos heel eenvoudig. Dis nie so moeilik nie. Nee, dis nie so moeilik Ek nie. meen, 'n kudu staan maar stil staan. Jy moet hom net mooi roep. Mense Hoorie? maak dit te moeilik. Ella, maar nou dat 'n ou so 'n bietjie af is en jy is so half 'n jaar, wat ek meen, obviously jy rehab en jy gaan nou maar oefen en daai goedjies, maar gat jy jouself bietjie met 'n paar ander goedjies, paar ekstra hobbietjies en so? Ek meen, 'n ou moet seker bietjie tyd, want dit raak maar seker Ja, frustrating. dit raak lank en dit raak frustrerend, veral as jy in die huis lê. Nee. Maar daar's nie Ja, en nou kan ook net soveel op Netflix kyk en al die ekstra goedjies. Maar daar's ook net soveel wat jy met krikke en 'n stut dan kan doen. So op die stadium is ek nou nog rustig, maar sodra geniet ek die kan loop, aftyd nou, ja. sodra ek kan loop en bietjie meer vir myself doen, sal ek bietjie meer Maar ek weet van een besig hobby raak. wat hy tans mee besig is en dis sy cruiser bakkie. Ja? Dit is Dis nou 'n eintlik lekker daai ding. is 'n staatsgeheimerietjie. Jy praat. Want ek sien hom nie hier buite nie. Nee, Dis 'n kyk, ander voertuig wat jy hier buite het. Dit was 'n voetfoutjie. Dit was 'n impulsiewe besluit, maar yes, Ons gaan hom mooi maak, my vriend. ek is baie baie lief vir daai ding, hoor. Daai ding gaan mooi lyk. Daai ding gaan mooi lyk. Hy staan nou nog in die garage, want ek kan nie Is jy ek kan besig nie om hom op clutch te trap nie. bou of wat maak jy met Ek is besig. Ek is stadig maar seker. Ja. Kyk, is maar 'n duur uitstappie. Nee. En dit hou nie op nie. As jy een ding opgesit het, dan is daar nog iets. Dan hou dit dit aan. Maar dit is basies 'n hobby. Dit is Jy 'n sal hobby. weet, Rikkie, dis iets wat nie ophou nie. Is lekker. Ja, Is maar- lekker om Maar ek dink daar's min goed so na aan 'n boer se hart soos 'n cruiser. Nee. Ja, gaan daai ding ry dan maar net lekker, jong. Jo. Hy ry nie lekker nie, maar hy ry lekker. Ja. Maar as jy nou 'n paar verstellingkies Ja, hy maak, is 'n bietjie hard. Hy ry mos 'n bietjie hard, daai Kyk, ding. jy kan nie 'n koppie koffie iewers neersit nie. Jy kan nie 'n bottel water iewers bære nie. Daar's nie 'n cup holder nie. Jy kan nie as jy op jou highway ry die musiek hoor nie. Maar Nee, maar nou Yes, ek nou wil al Ja, daai dit klink presies soos my Corsa bakkie. Ja. Al daai goed. So ek het vir hom gesê, eerste, die suspensie moet regtig vervang word. Tweede, jy soundproof hom met die geweer. Ja, jy soundproof hom. Jy soundproof die deure sodat hy nie so raas nie. Die cup holders is gesort, want jy kry nou so armrest wat in jou venster in met cup holders. So jy maak maar dis nie lekker, jy bou hom nou presies soos wat jy hom wil Dis hê. soos 'n So jy Lego. koop hom nou, sê nou maar, vir R1 miljoen en dan moet jy nou nog 1.8 spandeer om hom te kry. Ek meen, kan hulle hom nie net van die begin af so maak Dis my soos wat vraag. jy hom wil hê nie? Dit is 'n goeie vraag. Nee. Nee, maar hulle, weet jy wat, hulle hou hom plaas. Weet jy wat die ding met 'n Ford bakkie, hy kom so standaard. Ek meen, dan hy het al daai goed. Ek weet dit nie hoe lank gehou nie. Nee. Die eksport. Ons Vir sal jou almal wat Ford ry, dis net 'n grapie. Ja. Ek gaan vir jou steek. Ek het gewonder wie se Ford staan hier buite. Ek het gehoop is die buurman. Hier is hy. Nee, hier sit hy. Hier sit hy. Hy gee my nooit probleme nie. Hoorie, maar Een ek keer 'n week ten minste, that's it. Ek moet sê, die nuwe Fords en Amaroks en daai goed is ongelooflik. Dit is Mooi, my vriend. Mens kan nou maar, ek meen, is Toyota ons gaan altyd grappies maak oor 'n Ford, maar hy is mooi en dit ry lekker. Ek sê mos, deesdae kry nie meer regtig 'n slegte bakkie nie. Nee, dit is so. Nou natuurlik weet almal, Ngiri Auto is baie bekend vir hulle Land Cruiser bakkies en hulle Hilux bakkies, weet, vir die stad of vir die plaas. Maar ek dink wat mense ook moet besef, hier's 'n kar vir almal. Hier's plat vinnige karre, jy weet, onder andere Mercedes se. Ford Mustang staan hier op die oomblik. Hier's 'n Porsche. So jy moet kom kyk. Hier's 'n kar vir jou vrou, hier's 'n kar vir jou ouma, hier's 'n kar vir jou laaitie. Hier's ietsie van alles. Hier's 'n paar lekker bakkies natuurlik wat almal weet dit is waarvoor hulle bekend is. Maar kom maak 'n draai. Goeie pryse, iets van alles vir almal hier by Indiri. Tegnologie en goed. Al wat Toyota hulle voor is, altyd is hy hou sy waarde en twee, hy breek nie soos van die ander bakkies. Kyk, een van my vriende het daai nuwe Raptors gery. Kyk, daai ding is gevaarlik. Hy is hom lekker, hè. Ja, Hy het het hom al twee gery. exhausts so. Ek het nog nie, nee. Doen jouself Daai guns. ding se suspensie is, ek kan nie vir jou sê nie, dis unbelievable. Voel of in 'n boot sit. Ja, nee, hy maak dit so. Ja, nee, hy, daai ding is next level. hy maak Ja, 'n maar grap van 'n Dan grond. gaan ek die dag gou vir my 'n Raptor gaan kry. Of gaan sê vir hulle jy wil een koop en toets bestuur hom. Het in Vir so Giri 3 dae. Auto het hy 'n Raptor. Het hulle 'n Raptor, Thomas hulle. Wel, as hulle nie nou een tans op die vloer het, kry hulle binne 2 dae vir jou een. Roer julle gatte. Thomas en Johannes. Thomas en Johannes. Ja. En baie dankie dat julle ons borg is op die program. Dit is wonderlik, waardeer dit. Dankie, manne. Hoorie Ella, ons wil net vir jou sê ons is verskriklik trots op jou, my vriend. En ons weet hierdie gaan jou nie terugsit nie. Jy gaan sterker aan die ander kant uitkom. Nee, dankie. En ons soek jou vroeër eerder as later weer terug op die veld, my vriend. Maar vat dit rustig. Geniet miskien lekker hierdie aftydjie is miskien 'n ideale geleentheid om verloof te raak en te trou en daai tipe van goed. Ja, dis hoor. net baie moeilik as jy nie jou knie kan buig nie, verstaan jy? Jy kan actually soos op Hoor jy? cricket. Hy kan nie sy jy knie kan nie buig. So met ander woorde, jy het 'n verskoning. om hom nie. Ek sal nie sê dis 'n verskoning nie. Maar Dis 'n feit. Weet wat kry jy? Dis soos baie in cricket as jy mos 'n besering kry, dan kry jy 'n runner. So jy O. kry jou om die knie Sê vir jou te buig. Goesie? So Goose, kan ek vir jou instaan? Ja, maar ek weet nie of hy sy knie kan buig nie. Nee, hy kan ook nie. Here, Ons hy gaan nie is, ja. Wat van Hammy? Hoorie, ek kan baie maklik. Ek sit so laat my pen so uitsteek en dan sê ek maar ja, Ek sal sit jy bang- met my vriend Elrich trou asseblief? Ek sit bang sy raak verlief op jou, Hem. Dis die ding. Ja. Ja. Ja, Want want dit is moontlik, dit almal se vrouens raak bietjie verlief op my. Ag, hoor nou. Ag, but can you blame them? Nee, ek ek mean, kan look nie. at this. Ek kan nie. Look at this. I mean, Kyk dan- na my tempel. ek kan dans. Ja, nee. Jewe, ou Koes, nee, maar hoorie, dankie dat jy was en baie respek vir jou. Regtig, Ja, ons kan nou dankie, grappies my bossa. maak en twak praat. Maar nee, jy's 'n yster. Ek sal nooit vergeet toe ek jou die eerste keer ontmoet het. Ek was nogal bang vir jou. Kan ek dit maar sê? Was dit? Ek kan, So, ja. maar ek weet nie hoekom jy sal wees nie. Nee, ek het jou maar net nee, omdat ek geweet het een jy kom van der Bijl af, O, is 'n okay. groot ou toe Maar sien, dog die ek ouens van Van der Bijl en Rustenburg is altyd 'n ding met mekaar. Verstaan? Wie Nee. die tafste? Dis miskien wat nee, dit ons het is. eintlik niks met mekaar uit te waai nie. Ja, ek weet as julle mekaar ontmoet halfpad in Pretoria is daar altyd 'n bekleier. Maar hoorie maar, toe is ek so half bang en toe, soos ek jou leer ken het, sê ek jy's 'n smart ou. Maar voor ons afsluit, wil ek vir jou iets vra. Dwayne Vermeulen. Toe jy nou begin het by die Bulle, toe het jy, hy was so half jou, of jy het net onder hom gespeel of het hy jou baie Kyk, ja. Eintlik wat ek wil weet is hy hard. Ja, nee. Kyk, ek dink hardheid kom bietjie met ouderdom ook. Ja. Jou lyf is net anders. Ek onthou toe ek net begin het, eers dan het ek seer, my skouer het lammies gekry, maar nou dit kom maar so 'n bietjie met die ouderdom raak jy, maar Maar daai man, daai man, het jy jy by kan hom voel. geleer bietjie? Ja, jy's baie. In 'n sens, weet. En hy het 8 gespeel en ek het 7 gespeel, so ons het Dis lekker waar. saam gespeel. Ja, julle het En saam ook ja, gedoen. nee, ek het baie by hom geleer. En nou nog. Ja. Hy is Wat nou 'n nog vir my beter mentor. ou om by te leer Ja, as nee, daai jy gaan kerel, sukkel né? hoor. Gaan sukkel om iemand beter te kry. Yes. Ja. Is Nee, dit was wat? lekker. As ons weer Ek was baie hartseer toe hy weggaan. Ja. As Ja, ons mens ons is nog oë uitvee, dan sit jy ook met 2 wêreldbekers soos daai ou, my vriend. Ons hoop so. Ek Ons sal weet sien. dit. Ek weet dit. Jy is een van die dae as jy weer op die been dan hulle sê partykeer 'n comeback. Oh, Daar's voorbeelde Hier kom van die ouens quote. wat Gooi hom. wat teruggekom het. Ek het nou nie 'n quote nie, maar daar's baie ouens wat baie sterker Ek terugkom. meen check vir my self wat teruggekom het van my skateboard. Kyk vir Rikus na jou hartbesering. Na jou hartbesering. Kyk hoe sterk is jy nou. Wat 'n mooi vrou het jy toe gekry na dit. Kort net bietjie 'n nuwe hart. Ja. 'n Varkhart. Soos 'n Radio Raps sê. Maar dankie dat jy hier was, my Nee, vriend. dankie Ons julle, dit was waardeer dit. lekker. Sit dit daar. Ella. Is lekker, my vriendjie, gaan Dankie. rus daai ding. Jy moet sê as jy 'n knieoorplanting wil kry, hoor. Rikus het 'n moerse sterk. Is dit? Hier, Ek dink ons gaan 'n bietjie deur die toetse moet sit. Ja, ek het hier nie En dan graad, jy besluit kies 'n vir jou mens. knie. Ek het Nee, 'n paar wat daar is. is. Ja. Jy gaan wel net dan so kort onderbeentjie hê. Lyk of ek klippe optel as Here, ek jy gaan hardloop. swink dan, hoor. Daar's nooit honde om jou. Ja, nee. Nee, maar ons kan nou gou stap. Ja, Kyk. dan toets ons net gou die knieë uit voor jy waai. Dalk sit Hermie? ek aan twee nuwe knie. Ja. Jy moet ook, luister, jy moet ook 'n lekker week. Gaan jy drink die week? Ja, 100%. Nee, wat my tyd van klaar drink is nou verby. Weet jy hoekom, wat het jy? Sit dit daar, dankie, Rietjie. Okay, Ella. Dankie julle. Love you, brother. Was lekker. Nou maar toe.